Ja, sy het vir 'n ete week onthou ons het gepraat oor verwerkte vleis. Dis op bologni en ehm um, ek het van dit gevat wat oorgebly het hier. François Melet het vir ons gebring, 'n direkteur van Functional Foods. Welkom terug. Baie dankie. Ons gaan hierdie keer nou nie praat oor ek bedoel as daar nog iets wat jy wou gesê het oor verwerkte vleis, maar as mense vir ons vra hy daaroor, mm -hmm. maar vandag praat ons boerewors. Korrek. Ehm um, en wors word die algemeen mense dink is net so maar net eenvoudig. Jy lees of jy sien boerewors koop en dan braai dit maar kom ons begin nou heeltemal by die begin regulasies op boerewors en dan ook die speserye is dit dieselfde is dit net so streng soos met verwerkte vleis ja die hele boerewors regulasie skrywer het begin in uh, die laat 80s um, hm. en uh, dit was ons was drie tegniese mense op daai stadium in die bedryf gewees en um, die media het geweldig berig oor die gemors in boerewors. Dis die nuus, hoofnuus gewees. Nou ek was hom net dadelik sê se, ek self as ek 'n boerewors maak vir my eie gebruik, ehm um, die beste boerewors, sê jy, is 'n bietjie harde spier in, dis 'n fermer vleis, dis dis 'n goeie smaak het gehanne tekstuur. Ek hoor en jy het, het gehoor Ja, okay, hartspier inderdaad. Ja, ek weet net vir hom sê ek dink ek gaan ek gaan skrik. Ek gaan skrik. Ek spier. So jy het gekry 'n biggie jetter. Maar ek dink ek ja. gaan skrik as jy weet wat's so, 'n gewone boerewors. Kyk hier, as hy ook so skrik. So, so, ja. Okay, hartspier, okay. ja. En uh, dit is dis wat ek self doen, maar dit is verbied. Uh, oh, oh, in daai na die 8 jaar se regulasies skrywe ry is dit verbode. Ons het reg in die begin met ons uh, ekspert uit die buiteland uit gebring in voedselwetgewing. Maar dit is eers bietjie moet besin. Gaan ons iets addisioneel skryf of gaan ons nie iets skryf nie? En die ou het 'n geweldige indruk op ons almal gemaak. Sy sy eerste skyfie was die 10 gebooie. Mm. En hy het gesê hier is 97 woorde in hierdie 10 gebooie en dit het die planeet bestuur vir 8000 jaar. Mas kry dit nog. Dit goed vergaan hmm. staan. Eh uh, die vorige dokument was uh, die Amerikaanse verklaring van onafhanklikheid. 1337 woorde. Hmm. Uh en dit is die FSA bestuur. Hmm. Dit is 'n bestuurdokument geweest vir dekades alleen hmm. en is vandag nog net met 'n bietjie verander. Ehm um, en hy het mos gevra hoeveel woorde wat jy skryf. Net hoe, hoe ver mens kan. Ehm uh, die volgende skype wat hy opgeru het, dit was 'n microfiche amper, 'n uh, duisende bladsye uh, wat die uh beskrywing was van verpakkingsmateriaal wat mag in aanraking kom met voedsel vir die eh uh, verenigde uh, vir, vir die Europese lande. Mm. Hoe meer woorde, hoe meer moeilikheid het jy in die wet. Ehm mm. um, ons het opgeëindig met 'n dokument van 1760 woorde vir boerewors. Vir boerewors. Vir boerewors. <laughs> Omdat jy maak nie afvalbereik nie. Net dit, maar ek sou nog op se afvalworsie geniet. Dis opus yeah. is brong hier. Yeah, yeah. Oh, yeah. Nee maar dit. Is. Ek kan absoluut sê dit maak dit fantasties met die kerretjie. Ja kyk hoe kom ons tegnies, die tegniese mens sê dis 'n bietjie waansinnig. Uh, uh boerewors mag nie afval bevat nie, maar hy word gestop in afval. Ja, s'n is 'n derm. Ja, maar as jy nou nie so tegnies daar nee, nie. Nee, weer is 'n derm daai dingetjie. <laughs> nee, dit se <is laughs> <a> derm. Die derm, <laughs> ek sou kyk hom jy braai. Hulle maak hom so dieeg hy derm. Hy was al by as daar wors <laughs> gestop word ook. Ja. ja. Maar tannie hulle maak nog ons lekker wors, maar nee, ek ehm um, nee, daai is daai kan nog da nog wat he. gaan. Ons <laughs> het genooid weer boerewors eet hierna. Ek dink. <laughs> <gaan>. Maar <laughs> ons het ons het meer woorde as wat in die Amerikaanse Onafhankelikheidverklaring staan oor wat 'n boerewors mag wees. En al wat in werklikheid sê is 'n uh, 'n paar bossies se sinvoler goed wat die publiek wil hê. Ehm um, onthou hierdie komitee het groter en groter en groter geraak en ons het die Verbruikersraad en elke raad, wat je mondelijk kan um, mm. Ons is drie technische aans, wat weet van waar het gaat. Zoals so we weten, democratie is. Kom ons stem, mm. en ons weet ons het verloren. <laughs> wat willen jullie heen? Nog voor ons beginnen. Mm. Wat willen jullie hem ons doen? Mm. En ons het maar van anderen naar vrouwen yeah. um, ja, uh, Bijvoorbeeld die. die, die um, hand- en beende vleis eh uh, dien oor meganies onbenendig. Daai was my baie interessant, hmm. want dit gaan oor hoeveel been nou eintlik in dit beland, want jy ja. kan meer beheer hê met hand. Ja. OK. Ja, uh, dit is interessant van gwees. Dit die vir jare het ons het ons gedink dat ja, iets wat deur 'n masjiën gedruk is, soos ehm um, ek dink jy maak eks meer om dit te verduidelik is is visvingers. Ehm um, as die visvel het ge, gevul het is, dan is daar nog baie vleis, spier aan die graad, binnen is de graad. Een hmm. nou, zachte vlees kan je visualiseren, zoals dit, oor a, denk ze ze was goed, misschien is hmm. uh, druk, dan druk ons die zachte vlees deer naar die binnenkant. Dat is nou een mechanisch onbenen, dat is nou een van die vloekwoorden <laughs> in, in ons bedrijf. Um, Daar is niks fout aan, je niet. Hetzelfde wordt gedaan met andere ander vlees. sake kan hulle er nogal verstaan dat mense die vegetariese opsie oorweeg wanneer daar mense is wat alles in vleis voorkom. Maar wanneer jy kyk na iets soos smaak in ja. verskillende streke. Ja. Uh, ek wonder die laaste tyd daaroor want ek het dit nooit geweet dat dat vleis kan verskil as gevolg van die tipe um, ja, ja, voeding wat wat die diere dan nou inneem in sekerre streke nie. Absoluut. Die omgewing waar uit uh, waar in die dier groot geword het, het groot invloed op die smaak en die smaakkomponente. Hierdie goed is in Dele per miljoen meetbaar in wat word, maar dit is en wat neergeleverd, maar het is geen component in een bijster. Ik, um, wat Bolander is, um, sport altijd in die vleesbedrijf met die Transvalers, <laughs> <en> nou <laughs> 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 dat zie ik in jouw Dat die uh, boeren worden als beginnen maken, is, is niet technisch gevorderde product, het is eigenlijk een bijster ontwerp, in mijn opinie. Um, Maar toe hulle begin trek het, nou daar is 150 jaar gelede. Toe het die naaltjies dit omtrent op geraak by die Dorings se kant. Ehm um, en hier net in die noorde toe het hulle maar al hoe meer koriander begin bygooi. En mm -hmm. uh, daai streekse verskille is vandag nog so. Ehm um, 'n goeie boerewors in die Transvaal, Gauteng en verder noord, ehm um, is hoog in koriander. Uh in die Kaap altyd naaltjies. Altyd naaltjies. Ek vind ja. ek dit eks mode en oulky. Ek het meer as God ander, ja. Dit mm, is gebalanseerd. Nou, ehm mm. um, die as ek sweak en werk te produk. Eh, as, as ons vandag 'n produk moet ontwerp, dan gaan ons in die rigting van uh, uh dit wat ons rou vervaar het met ons minstens gaar op die bord neersit. Mm. Maar rauw. dis enige gelassies oor rou. Dis rou. Rou rou worse is hoor besonders. Ja. Okay. Dit was, word nou rou. Dit is hoe nou, hoe ek ons tegnies ons later maar net gesit en vrae vra. Mevrou, ja. hoekom helaas dit so is? En wat daarvan as jy die wors gaar maak en al die vet drip uit? Dankie mevrou, net vir my sê dit met 90% ja. vleis hê en 30% daarvan magvet wees nie. Ehm um, so eintlik is hierdie 'n uh, Engelse konsep. Uh, en ik denk dat de meeste van onze vleesproducten aanvankelijk uit Engelse technologie komen. Mm. En die Duitse technologie is later bijgekomen. Die mm. emulsieproducten. producten. Um, bacon bijvoorbeeld, Engels, absoluut mm. Engels. Uh, pork sausage, mm. Engels. die bangers en mash. Pork bangers en mash. <laughs> <laughs> nou daarin, uh, ons, ons gebruikproduct wat jij noemt, um, Biscuit. droë eh uh, in Engels word rusk ja om vocht te absorbeer mm. en om die vette te absorbeer. So dis ook in boerewors in, maar tegnies nie 'n goeie produk nie. Mm. Hierso is iemand vir my nou net 'n um, baie lekker boerewors. Hulle bevat baie longe in kudes. En dan is dit almal bleek, maar dan sê hulle vir jou chocolate flavor. Dis <laughs> <laughs> so is gestaar so, so dit is nou 'n witte gewors nie. Ja, ek het vir nie as witter. Is witter. Um, die witter sê Boerderwars. Boerderwars en dan ook moet 90% vlees bevat. Yes. Net vlees, geen afval. Nie. Uh, pork sausage, beef sausage, enig iets wat de specie voor hen genoemd wordt. Yeah. 75% vlees, geen afval niet. waarvan een zekere deel ook vet moet wezen. Zo, yeah. so, of mag wezen. Nee, moet wees, niet mag wees, Maar, dit, die beschrijving is net verruimd. Mm. En als Connie ons technische aanslag maar gezegd, hey boys, um, ja. en hoe hoe, hoe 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 gaan hoe gaan hulle nou maak hoe kan jy, jy, jy hulle uh, bepaal hoeveel verlies is daai enige haar maak mm. prosesse jy kan nie dink gaar gaan gaan evalueer nie mm. so wat jy eintlik probeer sê of as ek dit nou reg verstaan sou ek 'n selektiewe eter wees soos wat jy Orney dan nou sê um, moet 'n mens maar mooi, mooi kyk wat jy koop en dan net maar die boerewors route gaan die naam boerewors sê daar's geen afval in en daar's 90% vleis in daar is net uh asyne en um, net sout en net sekere speserye in ja die naam sê dit is dit is maar amazing en, en vark wors sê vir dieselfde doen yeah. maar vark banger sê nie vir dieselfde sê nie sal hulle hy daar kan ander ander goedes is weet nie hierdie daar kan yeah. vark snoetjie in wees hoe is dit spesiaal ja, aan ja, die ja. ding nie baie sê mos vark kom ons eet op en dit is hy vark <laughs> snoetjies daarin ja hoortjie baie ja. sê my ma leef 91 jaar en al sy maak die beste e uh, wors geen gemors nie klere en seënings en niks rubbish en of vleis nie sy's sy 'n voorbeeld vir die land sê Nala van hulle ry wil ja. Ons gesels met 'n Francois Mellet, direkteur van Functional Foods en oor boerewors wat ons nog nie gedink daal soveel uh, regulasies en ook wat mense dit wetenskap agter deel lekker konsep van boerewors nie so kom ons um, Dit praat 'n bietjie, het gesê 'n comment, kommentaar, kommentaar lewer oor hierdie vrou het nog gesê daar's al mag hooi nie klere en seënings en rabbies en al vleis nie. Ehm um, want hulle ry waar. Ja. Ehm um, wanneer jy 'n karkas wil ontbeen, uh, hoe hoe ver moet jy 'n stuk spier sny om net moet wys op hmm. die einde. Dit is nie fisies moontlik met 'n mes nie. <laughs> jy weet want die uh, spiersele is in bindweefsel neerge lê. Daar is vet binne in die spier, daar's vet om die spier, daar's senerings wat hom verbind aan die aan die aan die uh beenstruktuur en die skelet. So daar is nie 'n manier dat jy kan sê vleis is suiwer vleis nie. Daar's seneriewe voorsiening in daai spier. Mm. So daar senerieweefsel in. Uh die moeilikheid is wanneer ons hoe meer woorde ons wil skryf oor iets wat goed is, hoe meer vergeet ons om iets te noem. Mm. En de, in wetgewing is dit is dit, Jy <laughs> het my verkeerde ding om, om te doen. Ons mm. moet sê vleis is soos die res van die wêreld. Dit wat ons eet vanaf is lagdiere karkas. Mm. Jy gaan soek nie jou skilpaatjies en netvet by die bakkery of by die melkafdeling in mm. 'n supermarkie. Jy gaan soek op by die vleisafdeling. Ja. Dis vleis. Dis vleis, ja. Wat jy verskoon, ek weet sien niemand net hoe iets van skilpaatjies gesê ook, jy mm. weet. Um, wat nou kan sê maar weet dit's nou nie, nie wors nie, maar dis ook 'n amper gestopte ding wat hy is om die vet. Dit daar onder regulasie of dis, kan jy kan doen wat jy wil daar. Jy kan jy kan doen wat jy wil daar omdat mm. die Suid-Afrikaners teen die wêreld vaskop en sê vleis is puur. Vleis is nie puur nie. Dit mm. is maar jammer, dis nie puur nie. Jy da, spier alleen suiwer proteïen uit 'n karkas uit bestaan nie. Mm. Hoe gaan jy elke sene uithaal? Hoe gaan jy elke uh, bloedvat uithaal? Hoe gaan jy elke bloeddruppel uithaal? Mm. Wat wat in wat in daai dis onmoontlik. Mm. Ons moet 'n bietjie aanpas by die wêreld en sien wat sê die wêreld. En die wêreld sê uh alles wat van 'n slagdier afkom wat eetbaar is en goed gekeer is en geïnspekteer is, is vleis. Ja, skryf die naam van die vleis op die produk as jy wil of moet. Maar verplig my om dit te sien. Hier's 10% lewer in. Of twee harte in 'n ja. ton of maar toe gaan. Dit geval mag wees. Ek sê dit moet <tie> ja, ek hou daarvan. Ja, as jy so kyk met boerewors, elke ou maak dit. Ek sê ek mm -hmm. gesê ek ek eksperimenteer. Ek sal hier plaasland stop. Mm -hmm. Ek sien veral die klein old school slaghuise. Jy weet nie of jy of jou friends jy as ek's mal daar oor om hy slachter nog te ondersteun. Ja. En ek sal altyd wors koop want ek is mm -hmm. altyd nou skierig. Wie reguleer dit? Weet, een, heer, ek, jy weet dis 'n petit valerietjie se gesig. Hulle wil daai ou wil hê mense moet terugkom vir sy wors want almal ja. probeer ietsie niks doen. Maar is nou en dan 'n ou uit verrassing Hulle stop dan ek koop en is eintlik van die gesondheidsraad of wat ook al. Ja, mesles. Uh, die dit is onder die departement van gesondheid en dis gedelegeer na plaaslike munisipaliteite. So jou plaaslike okay. munisipale uh, inspekteur stap daar in, maar uiters belangrik. Meer... Ons probeer in die in die voedselbedryf die publiek om nie bos lê nie. Ons wil 'n uh, tweede keer, nie net eerste keer iets verkoop nie. Hulle moet terugkom om weet te koop. Hmm. Sien so mors nie meer jou resepte nie. Jy kan nie iets onwettig doen en jou verbruiker wegjaag nie. Daai ou kom terug vir mm. konstantheid. Hey, ek het 'n goeie boerewors koop. Ek gaan terug na daai plek toe. Ek wil dit weer hê. En dis wat jy as verkoper wil hê. Kom terug, kom koop mm. weer. As jy hier verby my ry, moenie vergeet om hier te stop nie. Ehm mm. um, natuurlik is dit so. Dit wat dit word partykeer of meestal word dit slaghuise dit, se se handelsmerk. Handels, absoluut. Uh, jy weet jy gaan na cinema, maar die naam ook al is nie. Mm -hmm. Witmuur slaghuise die boerewors. Ja. Jy weet mense kom terug vir daai boerewors en dan koop hulle by die biltong en dan koop hulle soms hy steak ook. <laughs> so is eintlik 'n wonderlike bemarkingsproduk. Geweldig groot. Mm. En uh, wat wat ons ook nou net ons denke so bietjie moet uitbrei is as ek hierdie ding nou in dieselfde ding in 'n ronde balletjie rol, dan is dit 'n frikadelle. Ja. As ek hom platdruk is dit 'n burger. Ehm um, ja, of 'n patty, ja. Ehm yeah. uh, so hoe ver as die verbruiker vandag nog nie weet dat varkwors beeswors die gekombineerde twee woorde iets anders beteken as vark banger of bees braaiwors nie. Mm. Uh hoekom wil ons nou 55 sulke klasse reguleer? Ons het 'n app skryf, met geskryf vir seelfoon wat jy dalk hier moet kyk wat hier aangaan. Dis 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 wat Maar toe is dit nie. Word jy nou 'n preserveermiddels? Jy ja. weet iets soos 'n sout. Ook. Maak dit ook weer eens. Jy weet maak nie saak ek sien nou net jy koop net 'n vleisie, maar hier's agter die skerms 'n kakofonie ja. van sanjie van reëls en en goeder. Jy weet soos die die probleem met sout en preserveermiddels. Ja. Ehm uh, ek gaan ek gaan baie verterug begin. <laughs> ons het so baie <laughs> tyd het ons. Wel, dit het omtrent 2 minute. Twee minute. So, ons Kom ons sê, nie ander dan man het probeer om na 'n dier met 'n die klip doodgegooi het om die stukke by die huis te kry. Ja. Sê so, dit in afval toegedraai. Mm. Uh die velle in die maag en die groot pens en huis toe gedraai. Middetyd het hy agter gekom, sout laat langer hou. Mm -hmm. Sê gefermenteerde berry juice wat suur geword het, as syn geword het, uh, laat dit langer hou paar bossies en sade wat ons speserye en krye vir dag noo laat langer hou. Daar is goeds nie preserveermiddels nie. Mm. Maar dit preserveer. Mm. Die nie ontdekte preserveermiddel as dit vlug word. Ja. Oh. Hoal ons sout uit vir kardiovaskulêre siektes. Verfurfaw oor ons preserveermiddel. En nou preserveermer kan lei tot duisende gevalle van voedselvergiftiging. Sy. Maar ons sê net eenvoudig natrium is sleg vir goeie tyd ook nie lekker dinke nie. Mm. <laughs> das baie dinke met nie lekker is. Ek sê dat's baie ons <laughs> wit nie lekker is nie. Oor die baie vinnig net ek weet nie, ek weet nie ek ken vir julle geen louties nie. My ouers het hulle eie wors gemaak met rafel of rywel. Wat's ek wat se tipe vleis is dit? Dof van dit gehoor. Nog nooit voor van. R A F E L. Wel, dis klink vir my baie dodgy. Net we kom aan dit gek jok. Wat se deel van die bees dit was. Ehm um, nee, rafel. Ken nie die woord nie. Ek het jy predikser my oor geantwoord. Is dit nie ratel nie? Ja, ons het ratelworst. <laughs> <laughs> hy's timeris. Hy, hy hou lank. Hy's timer. Dit is ratel. Dan. Ja, as hy timer is, <laughs> is hy beter vir boereworst. Het baie <laughs> beter tekstuur. En o, vinnig, ek moet nou net reg my tyd sop. As jy daai bietjie raak byt, dan beteken dit hy's met die masjiene afgehaal. Nee, dan sien my die hand onbeen. Dan het jy albei met die hand onbeen 'n stukkie been raak gesny. Die masjiene ontbenings gee jou 'n baie sywer vleis, maar eh uh, bas baie TV chefs en so wat te kere gaan daaroor nou en uh, baie van die burger plekke al moes al resepte verander het, as gevolg van TV chefs wat daar klaar. Die, daar klaar. Maar miskien vir gaan dit ook die blok man uit die ja ek wou sien uitbring dan. Ja. Want dis wat die kuns van slag, uitslagter is 'n kuns staan. Dis 'n kuns. Hoorie ons gaan nog baie praat. Ons het want daar's <laughs> regtig 'n groot vleisvreter so. Vra ons so, ons sal jou weer in die toekoms sien. Baie dankie. Baie dankie.